En sê vir hom, jy is in die beste dienst van jou lewe. En as jy nie glo nie, sê vir hom, jy is in die beste dienst van jou lewe. Nie omdat die pastoor so sê nie, want hier is die gulde geleentheid vir God om jou hart te kom aanraak. Hier is die perfekte tyd vir God om jou lewe te kom verander. Oké, ons is verby die koue, is dit reg? Ek het die heaters afgesit, want ek is bang iemand slaap, hier die koffie warmer gemaakt en sterker gemaakt, sit niemand volg. Ek wil hier, net vir oomblik, klap met hande. Is allemaal los. Is allemaal levendig. Jy is nog nie dood nie. Die graf is leeg, die kruis is leeg, Jesus lewe. Amen. So ons kan nie, vir een of ander Here kan ek, ek kan nie verstaan, jy het klaar alles oorwin. So jy het ingekom en ek sê, Here, oor is op, partij van ons, en ek sê nie allemaal nie partij van ons, moet ons gezichte laat weet, dat Jesus lewe. Partij van ons moet ons gezichte laat weet, dat God is nog steeds bezig in jou lewe, dat het nog nie voorbij is nie. Amen, anders gaan het nie door handen klap glad nie, dit gaan om by plek te kom te sê, Here, maak ons ook wat die lewe, want weet jy wat, van julle is so plat geslaan, dat het vat even, vat een geloofstap, om vir oogend te sê, die Here is goed, en ek wil vir oogend vir jou sê, van my kant af, ek verstaan nie allemaal sy story, en ek ken nie allemaal sy story nie, maar weet jy wat, ek het ene gesien, die woord sê, God inhabits the praises of his people, vervan ons volgende klap, handen dalk, net vir, net omdat ek gesê die handen klap, vervan ons, Heere, hierdie is een geloofstap vir my, Heere, hierdie, ek kom uit die diepte van my hart, Heere, maar daar is niks in my leven, wat op die storm sê, dat die goed is nie, Heere, maar vanoggend gaan ek handen klap, Heere, vanoggend gaan ek sê, dat die goed is, Heere, vanoggend gaan ek jou worship, kan ek vra, as ons weer, I'm no longer a slave of fear, kan ons weer al liedjie sing, is allemaal reg, is dit okay? Ek weet allemaal het hulle sitplek ingeneem, maar weet jy wat, daar is iets, die Heere sê, hy het gestap, en daar was een atmosfeer voor healing, en daar was een atmosfeer, so die Heere sê, skep een atmosfeer vir God om te beweeg, hallo, so ons maak net, ek probeer nie op te sweep nie, alhoewel, ek probeer nie op te sweep, dat die duivel nie vir jou jok nie, hallo, God sê, word jy getransformeer, moet nie aan die wereld gelijkvormig word, die weet jy wat sê die wereld, arme ek, wat sê, weet jy wat sê, ek is meer as oorwinnaar, hy sê, dat die wat sê, jy is siek, dat jy sê, jy is gezond, hulle die wat sê, is platgeslaan, sê, ek gaan my kop optel. Hallo, hulle die wat sê, hulle is arm, sê, ek is rijk. Dis die ek wat sê, nie is vir die woord van God vir ons verklaar, so vanoggend, miskien moet by plek om sê, Here, dis wat my omstandighede sê, dis vir die wereld my sê, maar Here, die woord sê dit, en die woord van God is die waarheid. Hallo, so van ons gaan vanoggend opstaan, en ons gaan sê, ek is nie meer een slaaf van vrees, maar kan ek iets vir sê, jy oorwin nie die geest van vrees, want vrees is nie, ek ding wat jy inneem nie, mens gebore met twee soorten vrees, elke nie van jou, kijk vir die persoon langs in jou, weet vandag, hy is gebore met twee vrees, elke nie van ander vrees is aangeleer, ok, hoor jy so, jy is gebore met twee vrees, vrees vir, harde geleide vrees vir val, jy sê nie, jy moet die babiekie licht opgooi, en jy vang hom, wat maak hy, het iemand het al gesien? Ek wil nie sê, kom ons kry babel, wees ek julle nie, ek weet nie of iemand gaan instem om dit te doen nie, so, hier is die gedagte, as jy word geboren met twee vrees, elk liewe ander vrees is aangeleer, of dis een geest van vrees wat inkom, om jy iets anders te oortuig van die waarheid, daarom sê die woord van God, en sê, die moeder sê, jy het nie geest van vrees, een geest van vrees ontvang nie, maar geest wat uit, en wat hy die volgende sê, van liefde, kracht en selfbeheersing, so op die plek om sê, Here, en hy sê in Johannes, in 1 Johannes 4, en sê hy, maar perfecte liefde drijf alle vrees uit, so miskien is het nie een vreesprobleem, miskien is het een liefdeprobleem, oei, miskien is het nie een vreesprobleem, miskien is het een vertrouwenprobleem, van vertrouwen en liefde loop saam, so miskien moet jy vir oogend by plek kom, en sê, Here, ek verstaan nie alles wat aangeneem, ek verstaan nie enig keer alles wat al keer al voor sê nie, Here, maar vandag weet ek, ek het een vrees vir morgen, en vir oogend kom sit ek my vertrouwe in u, hallo, ek kom sit vandag my vrede en my liefde en my vertrouwe in u vir morgen, en ek glo my hele hart, dat u dit gaan uitsorteer morgen, amen. Ek sien snaaks, Jesus elke keer vir sy disciples sê, hoekom vrees julle? Ons is in die storm, hoekom vrees julle? Want weet jy nie dat ek saam met jou is nie? Weet jy nie dat ek jou beloof het, ek sê nooit begin, ek sê nooit verlaat nie? Nie dat in die storms gaan kom nie, dat jy nooit gaan begewe en jy nooit verlaat nie. Amen.
So vanoggend wanneer ons die liedjie sing, ek is nie meer 'n slaaf van my vrees nie. Dis eintlik Johannes 8 sê die volgende sê, ons het nie 'n gees gekry wat van vrees, maar 'n gees wat uitroep Abba Vader. Van slawerny, 'n gees van slawerny. Jy word 'n slaaf van vrees, jy word 'n slaaf van jou omstandighede, jy word 'n slaaf en hy sê jy het nie daai gees ontvang nie. OK. So ek gaan jou volgende vraag vir ek om op te staan. Mense sê altyd my, ek brainwash jou, en ek weet, ek het goeie getuienis gekry van hoe die Here jou brainwash. Amen? Ek love it. Want van ons het soveel nonsens in ons koppe ingeplant, ons moet gebrainwash word. Want die vijand is so lang vir jou gejok. Die vijand is so lang vir jou lees kan vertel, so miskien is het betyd dat die God, die sy woord jou begin jou brainwash. Geloof my, vandag is nie 'n slegte ding partykeer nie. Hallo? Want almal sê, jy word 'n slaaf in die omstandighede, nonsens, die woord van God sê, jy is meer as oorwinnaar. In Christus Jesus. Amen. So, kan ek vir allemaal om net by die volgende doen. Ek weet, ons het nie worship team vanoggend nie, daar het 'n paar dinge voorgeval. Ek gaan jy vir hom net vinnig so te maak. En ek gaan jy vir hom net so'n bietjie uit te sprei. Net so'n bietjie uit te sprei, net so'n klein bietjie. Dat niemand rede om te sê, anders ek moet so staan nie. Niemand. Ok, so niemand het nou rede om so te staan, sê die Here is goed nie. Ok, as jy nie weet wat om te doen nie, klap jy hande. As jy nie wat doen nie, ham. As jy nie liedjie ken nie, fluit. Dit is erg. Doen iets. Make a joyful noise unto the Lord. A joyful noise. Weet jy klink dit? A joyful noise. Dit is wat die woord sê. Ek herhaal net elke keer skrifte. Dit is wat die woord van die Here vir ons verklaar. Ek sê nie een nuwe ding nie. Ek probeer nie te sê, o, my Here is weer. Nee, nee, dit is wat die woord sê. Make a joyful noise unto the Lord. Weet jy klink a joyful noise? Gaan ons dit doen? Amen, so vir oggend, as dit vir jou een profetiese deklarasie volgend is, ek is nie meer een slaaf van vrees nie, as dit vir oggend vir jou sê, Andries, ek loop klaar met oorwinning, dan is dit vir jou ook vir oggend, as dit vir oggend vir jou sê, Andries, ek het niks anders te, as om my hand loop om te sê, of dalk hande te klap nie, maar vir oggend gaan ons een joyful noise maak unto the Lord, nie vir my nie, ek gaan afkom, ek is, dis nie vir my nie, dis vir oggend Jesus, wat vir oggend vir jou kom praat en sê, my seun en my dochter, waar vrees jy? Waarvoor vrees jy? Amen. Guldig geleen, maak jou hart oop. Vertrou die Here dat hy inkom. Ons gaan dit nie weird maak nie. Ons gaan sing uit soos wat ons nog nooit gesing het nie. Amen. Dis koud, jy klaar oorwin. Jy klaar die kou oorwin. Jy klaar jou matras oorwin. Amen. Kom ons doen dit.
Amen. Meer is oorwinnaar. Maak die saak wat die vijand jy probeer volgend oortuig nie. Is weet volgend dat jy kind van die Allerhoogste is. Een mede erfgenaam. Jy beker loop oor, al lyk jy omstandig sê, miskien jy nodig om te verklaar volgend, Here dat ek gezond is, al voel jy ook hoe sieklik volgend. Miskien nodig om jou gedagtes in lijn te kry met wat die woord van God oor jy verklaar. Want volgens is so op manier om homself in een gat in te kry. En as jy eerst in die gat is, kan jy nooit weer uitkom nie. Daarom sê die Here, laat die wat arm is, jy is ryk. Laat jy begin die hemel afbring aarde toe. Kan ek het weer sê, laat jy die hemel af aarde toe. Hy sê, laat my wil geskiet in die hemel, net so ook op aarde. Jy vat nie al die probleme op hemel toe, jy vat alles wat goed is af aarde toe. Amen. Dit is hoe God jy sien volgend, daarom praat hy altijd in potentiaal in. So God sien altijd dit wat jy kan word. En weet jy wat sien hy jou? As een mede erfgenaam in Christus Jesus. Amen. Amen. So miskien het jy nodig om die persoon langs jou te high five volgend sê, I'm more than a conqueror. Ek is meer as oorwinnaar. Ek wens mense dit meer enthousiasties gedoen. Ek het die pligte af, maar ek sien ook sê jy net so staan. High five iemand, man, wees bly, die Heer het jou levende gemaakt. Lekker, dis lekker om te lewe. Amen. Yes. Ons mense wat hulle lewe gegee het vir die evangelie van God. Hulle is gekruisig onderste boe, hulle is in oliepotte gedruk, hulle was in tering gedruk, hulle kop aan die brand gesteek om landpale te maak, en jy staan, o, ek is so blij om die Here te dien. Nee man, come on. Is blij om die Here te dien. Hy lewe. Anders my op, sweep hy my op, jy moet het weet ek doen. Ek doen, ek sweep jou op. Amen. Yes, okay, kom sit. Let's go. Ek moet ons eers ons vriendin, oké. Okay, kom maar vertel jou. Ons is besig om die kinderkerk op te gradeer. Oké, okay, kom ek wees julle, dis ons planne. Ek het 'n droom. Wel, nie net my droom nie, dis die droom. Die droom is, is om die kinderkerk min of meer so te laat lyk. Oké. Okay. Is daar nog een engel? Is daar nog een engel? Is daar nog een engel? Oké. Allemaal kan min of meer sien, dis die planne, dis die idee, dis die hart, wat ons het, want ek glo ons invest in ons kinders. Amen, dis die toekomst van, en hier is die mooie idee, ek weet nie waar jy groot geword het nie. Ek het kerk gehad, ek gaan net vir julle regtig sê. Ek het niks van kerk gehou nie. My vrou het enig van my vrou, waar was jou plek in die kerk? Want as jy in een sekere kerk groot geword het, het jy altijd jou plek gehad. Niemand sit op jou sitplekje nie. Die fight vir hom. Ons hoef nie eens te gefight nie. My plekje was achter die voorlok geweest, hoenderhok. Letterlik, ek het nie kerk toe gegaan nie. Ek is eerlijk met jou, dit was nie vir my lekker nie. En wat wil ek sê? Ek wil volgens sê, maar ek weet ook, ons is een generatie weg om goddeloos te wees. Dis vir die Jode glo, as jy nie jou kinders gaan leer nie, opvoed nie, een generatie weg om goddeloos te wees. So ek glo my hele hart, ons moet vir die kinders lekker maak. Een kind moet sê, so wat hy McDonald's sê, want dit is nie een goeie kost nie. McDonald's is nie een goeie kost nie, ek sê dit moet jou. Nie eens een Big Mac nie. Maar kinders sê, ek kan nie wacht om te gaan nie, want is lekker as een speelparkie. En ek wil volgend vir sê, wil ek net hierdie kinders moet speel? Glad nie. Maar wil jy kind met die opgewondheid om kerk toe te gaan, na die huis van die Here toe. Kom ek verdeel julle met ietsie. Almal ken die Joodse tradities wat die kind op 6-jarige ouderdom begin om die Bybel te leer. Eindelijk op die 6-jarige ouderdom kan eindelijk die eerste 5 boeke van die Bybel leer. Weet wat hulle gedoen? Elke keer voordat hulle die Bybel oopmaak, of kom ons met die Torah oopgemaak het, het hulle 'n blop hening. Hening, dat was die sweet start, dat was die Cadbury's niks nie. Wat gebeur het hulle die hening gehad? Dan sit hulle vir die kind een blop, dus een squeeze hening op sy vinger, en hy eet het, die soetste ding, wat ek wees, het jy ooit gehoor dat skrif wat sê, en die woord is like honey, on my lips, weet jy hoekom, die kindse gedagtes was altyd gewees, die woord van God is die soetste en die lekkerste ding, wat ek ooit kan beleef.
My droom is om die kinderkerk een plek te wees waar kinders sê, ek kan nie wag om kerk toe te gaan nie. Ek kan nie wag om in die huis van die Here te wees nie. Ek kan nie wag om te gaan. Ek kan nie wag om 'n maatjie te bring nie. Ons het lank beklei vir die plekjie langs en ek is eerlik met julle, ons is baie lank. Maar ons het hom nou. Kom ek sê vir julle, ons het 'n droom om R95,000 te raise. Uit julle uit. Julle kyk my vir die snaaks aan. Weet julle wat is getrou? Hoe getrou is die Here? Ons het 2 weke terug begin. Ek dink ons kort, ons R95,000 kort ons R48,000. 2 weke. In 2 weke het ons amper R50,000 gereis. 2 weke. Wat wil ek sê? Ek dink God se idee is die kinderkerk. Ek dink God wil graag belê in die kinders van môre. Hallo. So ek gaan jou vra, as jy op die website gaan, church www.churchlv, hoe kom ek ons churchlv, so dat almal kan deel wees daarvan, is dit reg? Ons audience raak bietjie groter, ons prys die Here daarvoor. Maar hier is die ding, churchlv, lewende woord of living word, .org, jy kan jy gaan 'n donasie maak as jy wil. Dit is of ons great wees, jy kan ook daar jou tiende, jou offergawes gaan betaal. En ons het so 2 weke terug, en ek 1 week terug het ons gevra, mense het my gevra, Andries, ons loop nie meer met kontant rond en ek deel het altyd met die kerk eerste, want anders is ek weer daai pastoor. Ek wil nie daai pastoor wees nie. Ek wil bekend word vir die ander goeders. Nie vir corona nie. Okay, so, ek sê maar net, ek wil nie vir corona en daai pastoor wil ek nie bekend wees staan, want is dit reg so? Ja, dit het nogal lang gevat om dit af te skud, pretty much die hele jaar. Okay. Nog steeds het Tannie vergewe wat gesê het, jy is die oorsaak van al die dood in hierdie land. Nee, Tannie, ek is jammer, ek het niemand gelek nie. Is dit reg so? Nee, dis wat mense doen. So dis kom ek net eerder sê, voordat jy onwyse aanmerking maak, mense het my gevra, Andries, ek loop nie meer met kontantrum, maar ek wil gee vir die Here. Hoekom bring jy nie soos enige ander plek 'n kaartmasjien nie? So ek deel dit met julle, ek weet wat jy dink, oh ja, ek het jou gesê. En as jy, wie is volgende die eerste keer hierso? O, Sjaak, julle, sorry, ons het nou vanoggend gevra oor 'n kaartmasjien, is dit oké? Okay? Sorry, ons is nie daai kerk nie, ons deel maar net met julle dit alles. Is so. Ok, so dis die idee, mense vra, Andries, ons wil graag gee vir die Here, maar maak het vir my makkeliker, maak het vir my moontlik. Is dit reg? Plaas van om te gaan geld trek en dit te kom doen, so is allemaal oké okay met dit. Almal se hart is, ek, julle weet nie hoekom ons 'n kaartmasjien in die kerk gaan hê. Is allemaal happy met dit? Reg, so moenie sê daai pastoor nie. Nee, daai mense het gevra. Is dit reg? So daai mense het gevra. So ek sê maar net, okay. Wie sal van nou sou kaartmasjien in die kerk is? Okay. Jy kan Jan oplig, nie waar nie, jy kan oplig. Gaan jy nie rekord nie, jy weet waar nie. Wys dit vir die mense langs die kant, dit gaan vir hulle beter wees. Okay, sien julle, dis hier mense wat gevra het asseblief. Okay, so dis wat ons gaan doen. Okay, kom ons haal ons finansies uit. Jy is nou baie gepraat. Die Here is getrou, man. Die Here is getrou. En vir elkeen dankie sê wat glo in die visie en die droom wat die Here vir ons kon gee het. Amen, wat insaai in dit. En vir regtig elkeen kom eer volgend. Sonder julle is dit nie moontlik nie. Sonder julle is nie moontlik om die kinderkerk te bou nie, want die Here moet dit op julle harte kom lê en julle moet uit gehoorsaamheid stap. So ek weet partykeer is dit 'n groot ding. Partykeer is groot om net om jou tiende te gee, om jou offer te gawe te gee, net om vanoggend iets te kon gee. En vir elkeen kom eer volgend. Sonder julle is dit nie moontlik nie. Amen. En ek gaan vra dat ons finansies in die lug opdruk en steek en sê, jy kan ook met Zapper betaal, ek het nou nie dit, nou nie, maar vir dankie vir elke wat gee volgende Here, nie uit droef vir die dwang nie. Vader, maar jy kom gee, sê vir ons volgende Here, dat jy een cheerful giver lief het, Here. Vader, dankie dat ons kan gee met een opwinding in ons hart, Here. Vader, mag elke liewe rand en elke liewe cent glorie bring aan jy in die koninkryk. Ek kom eer in Jesus se naam, amen, amen. Ons kan opstaan, ons kan ons offergawe bring.
Vader, ek kom eer vir elkeen wat gee vanoggend, Here. Here, ek kan nie dit meer daarop sit druk nie, Here, dat Vader mag die koninkryk wen. Heer, mag die koninkryk ook vergroot word, Here, vir elkeen wat saai vanoggend. Vader, mag ek kom reën oor die saad. In Jesus se naam. Amen. Amen. So, dit is my 'n wonderlike oomblik om die woord vanoggend te kom deel. So, een van die groot gedagtes van my is, wanneer ek die Bybel gaan oopmaak en ek die Bybel gelees, ek weet nie hoe jy dit doen nie, maar ek probeer altyd kyk, wat is die dieper betekenis van dit wat in die woord staan? So, as ek begin by Genesis, dan kom ek iets achter. As ek begin by Genesis, dan lees ek, Adam en Eva het alles gehad, maar nog steeds meer gesoek. Hallo. So hulle was in die tuin van, hulle was in teenwoordigheid van God. God het gesê, jy kan van alles eet, en jy kan alles heet al binnenkant, en nog steeds in hulle diepste wese, soek hulle meer, en hier is die andering, so die contrast in die Bybel, die volgende Israelite was so geblees geweest, maar elke dag was hulle bezig om te klaar. En ek wil vanaf hier sê, maak so goed, die kest, ek het die paarding, David was gesalf as die koning, deur Samuel, en terwyl hy gesalf as die koning, vlug hy constant vir sy lewe, en constant was sy lewe in gevaar gewees. Jesus het opgestaan, alhoewel hy eerste moes dood gegaan het. En op volgende week sê die volk, Petrus wat altyd geval het, Petrus was altyd in die moeilikheid, maar Petrus was gekies om die heel eerste Sondag, die kerk se prediker te wees. Hy het elke liewe keer geval, elke liewe keer was hy, het hy kort geval, maar nog steeds kies God hom, om die eerste kerk oop te maak, die eerste woord te bedien, in die koninkryk, en ek wil volgende weer sê, mense sien wonderwerke gebeur in hulle lewens, maar hulle sien nie die wonderwerke in ander mense se lewens nie. Kan ek gou die volgende sê, mense sien hulle eie lewens verander, maar hulle glo nie dat iemand anders se lewe kan verander nie. Jy sien, vanoggend praat ons oor die contrast, ons praat vandag oor ongelyke plekke. En ek weet, ons het gesê, maand oor, maar hoor gewaar ons gaan. Jy sien, baie van ons glo, ons weet, want jy sê, denk, wie van ons het allemaal gesê, ek dink dit sal ooit gered, of sy sal ooit gered kan word nie. Wie is die persoon? Jy kan my hand opsteek, ek weet jy, jou vrou het lang vir jou gebid. Ja. Ander mense baie lang, jou ma het baie lang vir jou gebid. Die pastoor het baie lang vir jou gebid. En weet jy wat is die groot gedagte van het? Ons allemaal was op een stadium daar persoon. Ons allemaal was op een stadium daar persoon. En die oomblik toe dit word, toe kom ons iets achter. Die oomblik toe ek het word, toe geloof ek nie, God kan het vir iemand anders ook doen nie. Geloof ek nie dat God ook iemand anders kan aanraak. God kan iemand anders ook red. God kan iemand anders ook nie. Want kyk hoe lyk hy. Kyk wat doen hy. Maar jy vergeet partyke, wat het jy gedoen? Jy vergeet partyke, waar was jy gewees? Volgende praat ons, hier is baie klein, ek gaan vir julle lees, is dit reg? Ek gaan vir julle lees, ek kan nie dit daar lees, iemand die bril, nee, ek joke, ok, en die sekere vrou, die vrou van die profete seuns, het na Elisa geroep, en gesê, die dienaar, my man is dood, en u weet self dat die dienaar die Here gevrees het, nou die skuldeiser kom en my twee kinders van hom as slawe te neem, is baie klein, die volgende is bietjie groter. Toe sê Elisa vrou, wat kan ek vir jou doen? Geen my te kenne wat jy in die huis het, en sy antwoord, die dienares het glad niks in die huis nie, behalwe een flesie met olie. En hy sê, gaan leen vir jou van buiten af kanne, leen kanne van alle biere, leen nie te min nie. Sy het van hom al weggegaan, en die deur achter oor, gaan dan en sluit die deur achter jou, en jou seuns toe, en giet in al daardie kanne, en sit weg wat vol is. Sy toe van hom al weggegaan en die deur achter haar en haar seuns toegesluit en terwyl hulle vir haar aanbring, giet sy in. Sodra die kanne vol was, sê sy aan haar seuns, bring vir nog 'n kan aan. Maar hy antwoord haar, daar is geen meer nie. Toe gaan staan die olie. Daarop kom sy om die man van God te ken te gee en hy sê, gaan verkoop die olie en betaal jou skulde. Van die oorige kan jy en jou seuns dan lewe. Ek wil net volgens sê, ons lees gewoonlik nie so baie nie, maar ek wil hier so die twee stories direct na mekaar lees, ok, en op die dag het Elisa voorbij gegaan en na Sunem, en daar was 'n vermoeiende vrou, net 'n ryk vrou,
ryk vir gewees, wat by hom aangehou het, dat hy met brood sou eet, en so dikwels as hy verby gaan, het hy daarheen weggedraai en brood te gaan eet, en sê het haar man gesê, kyk toch, ek merk dat dit die heilige man van God is, wat gedurig by ons verby gaan, laat ons toch een klein opgemure boekkamer maak, en hom laat ons hom daar vir een bed en een tafel en een stoel en een lamp neersit, wanneer hy dan by ons kom, dan kan hy sommer daar aantrek, en toe hy op die dag daar kom, het hy die boekkamer ingetrek en daar gaan leen, en aan sy dienaar Gehasi gesê, roep hierdie Sunamitiese vrou, nadat hy haar dan geroep het en sy voor hom gestaan het, sê hy vir hom, vra haar toch, kyk, jy het al die sorg aan ons bestee, wat kan daar vir jou gedoen word, dat daar vir jou een goeie woord gedoen word, by die koning of in die leeroverste, maar sy antwoord, ek woon onder my volk, daarop sê, wat kan daar dan vir haar gedoen word? En Gehasi antwoord, verwaar, sy het geen seun nie, en haar man is oud. Hy sê, roep haar. En toe hy haar geroep het, sy in die deur gaan staan het, sê hy, sulke tyd oor een jaar, sal jy seun omhels. En sy antwoord, ach nee my heer, man van God, moet nie vir die dienares lieg nie. En die vrou het van swanger geword en seun gebaar, en op daardie tyd oor een jaar, soos Elisa met haar gesprek het, en ek weet, ons lees baie, ek wil net ons met die story achter die bybel van die story kom, maar toe die kind groot was, het op een dag uitgaan na sy vader, na die maaiers, en vir sy vader sê, my kop, toe sê die vader, toe sê die dienaar, dra hom na sy moeder, en hy het hom gedra en sy moeder gebring, en hy het op haar knieën gesit in die middag, tot die middag toen hy het gestaar, en ek het enige vrou gehoor gesê, dis precies, kyk, van een kopseer vrek een man. Ek het nie gesê nie, een ander vrou het my gesê, nie my vrou, nie ander een, ok. En sy het opgeklim en om op die tafel van die man van God neergelê, en om achter hom toegesit en uitgegaan. Daarop roep sy haar man en sê, stuur toch vir my een van die dienaars met een van die eestelen, dat ek gauw na die man van God kan gaan en terugkom. En hy sê, waarom gaan jy vandag na hom? Dit is geen nieuwe maan of sabbat nie. En sy antwoord, wees maar gerus. Toe sal sy die eestel op en sê aan haar dienaar, jaag aan en gaan voort, hou my nie op in die rein nie, behalwe as ek jou sê. En sy het weggegaan en vir die man van God op die berg Karmel gekom, so dat die man van God daar op die afstand kan sien, sê aan sy dienaar Gehasi, kyk, daar is die Sunamitiese vrou, loop haar toch by tegemoet en sê vir haar, gaan het goed met die kind? En sy antwoord, dit gaan goed. Toe sy by die man van God op die berg kom, het sy sy voete gegryp en Gehasi het aangekom om haar weg te stoot, maar die man van God sê, laat haar staan, want haar siel is bitter bedroef van haar, en die Heere het vir my verberg, en dit nie met my meegedeel nie, en sy sê, ek het van my Heer een seun gevra, het ek van my Heer een seun gevra, het ek nie gesê, moet nie my mislei nie, en hy sê vir Gehasi, goor toe en heep en neem die staf in jou hand, en gaan heen, en as iemand teekom, groet hom nie, en as iemand jou groet, antwoord hom nie, en lê my staf op die gesig van die seun, in die laaste gedeelte, waar die moeder van die seun sê, so waar is die Heere leef, en die siel leef, ek sal nie verlaat nie, en hy het opgestaan en achter haar aangeloop, en Gehasi het voor hulle uitgegaan, en staf op die gezicht van die seun neergeleef, maar daar was geen stem, en geen opmerksamheid nie, daarop gaan hy terug en tegemoet, en bring hom na die berig en sê, die seun het nie wakker geword nie, en toe Elisa in die huis kom, was die seun dood, neergeleef op sy bed, en hy het ingegaan, en deur achter hulle twee toegesluit, en toe die Heere gebid, daarna klim hy op, is baie lang story, nee, lang story, maar dit is belangrijk, ok, daarna klim op en gaan lê op die kind en sit sy mond op die seun se mond en sy oog op die oog en die hande op die se hande en buig oor hom neer en die vlees van die kind het warm geword. Daarop het teruggekom in die huis een keer heen en weer geloop en opnuut op te klim en oor hom te buig en die seun het 7 maal genies en die seun het sy oog oopgemaak. En toe roep Gehasi en sê, roep daar die Sunamitiese vrou, nadat hy haar dan geroep het, en sy by hom gekom het, sê hy, tel jou seun op, en sy het ingekom en voor die voete geval, en na die aarde gebuig, en sy het na seun opgetel en uitgegaan. Die twee kontraste is in die twee stories, gebeur min of meer in die selle tyd, in die selle plek in die Bybel. Die twee kontraste is hier, die eerste vrou, die een vrou, hulle dorp word nie genoem nie, en vrou 2, sy is die Sunamitiese vrou. Sy kom van die plek af. Die volgende was sy weduwee en arm gewees. Die volgende, die tweede vrou was getrouwd en sy was ryk gewees. Die eerste vrou het Elisa het haar genader. Elisa het daar by haar gekom, of sy het vir Elisa genader en die ander een het na Elisa toe gekom. Elisa het die eerste vrou gedien. Vraag sê, wat kan we doen? En die vrou het vir Elisa bedien.
tweede vrou. En twee seuns, die een het twee seuns gehad, die een het geen seun gehad nie. En die sê aan een het groot bedrukking beleef en die ander een het geen toetse gehad nie. Twee persone, twee oomblik in die Bybel, direk na mekaar. Ons so volgende en die volgende. Die vrou was vir Sunem gewees, een plek van ongelykhede. Sunem beteken een plek van ongelykhede, as jy hom direk wil gaan vertaal in Engels is, the place of two rests. Een plek van twee oomblikke, een plek van op en af. Een plek van uneven places. En we volgende weer sê, ons allemaal leven, as jy na jou eie leven kyk, is dit so duidelik. Ons allemaal leven, en as jy net by die kerk uitgaan, kom jy achter, die leven is baie keer onrechtvaardig, en die oomblik wanneer het onrechtvaardig is, en die volgende seisoen kom jy achter, dieselfde ding wat jy gister gebreek het, dieselfde ding wat jy nou optel. En ons leven in een leven waar die ongelykhede of die onrechtvaardigheid, of kom ons sê, is die op en af van die leven, word deel van ons leven. En ek wil vanoggend weer sê, die oomblik toe ek hierdie storie begin lees, daar kom ek achter, wat God met my wil deel, ons allemaal kom op een plek waar het onrechtvaardig is, en die volgende, want hier is die gedachte, kan ek weer sê, van onrechtvaardigheid. Andere mense kyk na jou en sê, dit is onrechtvaardig. En die oomblik wanneer ek na andere mense kyk, sê, is onrechtvaardig dat die Here dit met hulle doen, maar andere mense kyk na jou en sê, dit is onrechtvaardig wat God met jou doen. En wat jy sê, baie van ons kom op een plek in een seisoen in ons leven, wat ons onrechtvaardighede en ongelykhede beleef. Een plek van ongelykheid. Een plek van verskillende hoogtes en laagtes. Wat jy sê, ons allemaal, ons is geseen, ons is geseen, ons kort koos. Wie gaan jy die story vertel? En nou, allemaal wat die story al gehoor het, toe ek my vrou hier na toe gekom het, ek wil net vir die story net inkleer. Toe ek my vrou hier na toe gekom het, het is alles op begin om hier na toe te kom. En dan gaan jy weer vertel van die motte wat doodgegaan in die kaas, want ons niks om te eet, en jy gaan niks van elke sê nie. Terwyl ek my vrou hier na toe kom, ons lê alles neer. Ek wil vertel die stukkie van my huis af, tot hierso. Ek bly nie te ver van hier af nie. Dan kom jy by die huis aan, en ons absoluut niks om te eet nie. Dan kom jy terug kerk toe, selle tyd, en vertel vir mense, dat God goed is. Psalm 37 vers 25, ek sê vir my gunsteling verse, ek was jonk en ek is oud, maar ek het een goeie rechtvaardige, sonder bord kos gaan laat sien slaap nie. En ek dink by myself, Here, jy sê my beker loop oor, maar my beker, daar is nie my bekers nie. Ons drink ons koffie uit glas uit, geleende glas. En dan kom iets achter, ek sê, terwyl ek van my huis af in het rui, hoe onrechtvaardig is dit nie, Here? Hoe ongelyk is dit nie? Heer, dit maak op die stadium nie vir my sin nie. En wat volgend vir jy sê, miskien beleef jy op die stadium precies selde seisoen, miskien beleef jy op die stadium precies die selde ding, en sê, Here, maar ek verstaan nie die onrechtvaardigheid van dit, ek verstaan nie dat jy sê in die ene oomblik dat jy goed is, en op die volgende oomblik sê ek, dat jy sleg is nie. Ons is geseen, maar ons is confused, ons is geseen, maar ons is slechte gezondheid, ons kom op een plek wat ons is geseend is, maar ons het geen geld nie. Wie was al daar, sê, kom op een plek, en sê die hele tijd vir jouself, ek is geseend, wie was al daar? Vir een plek, ek kon sê, die Heere sê, dis wat sy woord sê, maar op die stand beleef ek, dit nie. Hallo, Christene, praat ek volgende met een van julle. Ons allemaal was op een plek, en sê, Heere, het die gesê, dit gaan met my vooruit gaan, maar hier op die stand beleef ek dit nie. Hier het gesê dat ek geroep is, om een great pa te wees. Maar hier op die stadium is daar nie eens een gul nie. Kom nog, jy nie so lekker daar nie. Hier het gesê, ek is gemaakt vir hierdie plek. Hier het gesê, ek is geskep vir hierdie plek en is gemaakt. En hier is die ding, ons beleef op en af die hele tyd in die lewe. Ons beleef die goed en die sleg. Een oomblik goed, en as jy 2020 beleef het, gaan niemand met my strein nie. 2020 was een plek van ongelykhede. Omdat julle dit? Want hulle eerste keer toe ek sê vir 2 weke, en ons allemaal was bly. O, 2 weke vakantie. Kan nie wag hier. 2 weke, op die regering. Kan nie wag hier. 2 weke word toe 2 maande. Ek het vryheid, maar ek bly by my huis. Ek het een stem, maar my mond word toegemaak. God roep jy vir besigheid, maar al die systeme in die land werk teen jou. Ons beleef dinge,
Hier het gesê, dat geen onheil sal my tref nie, hier op die stadium. Hier het gesê, ek gaan nie siek word nie, hier het gesê in die woord, dit. En ons allemaal beleef, sê dan, ons is geseen, maar ons is confused, ons allemaal het op een stadium COVID beleef. Ons allemaal beleef verskillende seisoene in ons leven, wat vandag aangaan. En op een dag het Elisa voorbij gaan naar Sunem, en daar was een vermoeide vrou, wat by hom opgehou het, en brood sy brood eet, en ek gaan nie weer die hele story weet, maar wil jy met vinnig net op het, na die volgende paar dinge wat sy van gekoop het. So selfs in die tyd van Elisa en Elia, was vroue bekend gewees, om te koop. Ok. Ja, ek weet nie, baie van baie, ok. Hulle is bekend verkeer. So sy sê, asjeblief Elisa, ek gaan vir jou lekker huisje op my plek opsit, en wat ek wil is, as jy elke keer as voorbij kom, wil ek net hê, jy moet kom, en jy moet kom, kom bly daar so by ons. Kom bly daar by ons. En wat sy vir hom koop is die volgende, sy bou vir my huisie, een gemeerde huisie, en alles is mooi, en sy sê, ek gaan vir hom een bed, en dit is volgende baie belangrijk om daar paar dinge te onderstreep in jou Bybel, as jy daar kan, een bed, een tafel, een stoel en een lamp, sit sy van binnenkant, een bed praat van die volgende, een bed praat van rus, en ek sê, hier is een van die gedagtes wat Christen in hierdie seisoen dalk moet vat, die kinders van God moet vat, en sê, Here, dit is wat ek nodig het vir hierdie seisoen om deur te gaan. So die heel eerste ding is, een bed praat van rus. So die volgende praat is van een profetiese actie, nie net een ding nie, hier is een profetiese ding, wat die volgende in elk in sy leven wil kom insaai. Is dit recht? Een profetiese ding praat van, een bed praat van rus. In jou ongerechtigheid, in jou ongelijkhede, wil ek volgende weer sê, miskien het jy nodig om by plek te kom, en jy sê, Here, ek het heel eerste, een bed nodig, een bed vir rus. En sê, die Here sê, kom die wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir jou, rus gee, want vir rus is vir God baie belangrijk, want hy weet, die oomlik as jy rus by hom gevind het, is dit baie makkelijk om morgen die lewe te gaan. En vervolgens weer sê, baie van ons het nodig om by plek te kom, sê, Here, wat is dit wat hy vir my gee, en hier sê, en God sê, my seun, my dochter, die deel eerst nodig om te rus. Rus in hom. Anders beteken, ek sit achteroor, nee, God het nooit nie, hy sê, op die 7e dag het hy gerus, maar God doen tot vandag nog wonderwerke. Goed, doen tot vandag nog wonderwerke. Ek heb so mense wat my sê, Andries, die Sabbatdag, is dit nou Saterdag of Sondag? My vraag is altijd, hoekom vraag die vraag? Want ek wil jy rus, wil jy rus? Wil jy argument aangaan? Ons is heilig, want ons het die Sabbat op die Saterdag. Wow! Ons het Sabbat elke lieve dag. Van die Sabbat is het teken om te sê, ek wy die dag toe aan u. Hallo. So ons het nie, maak so wat die dag die Sabbat hou nie, ek verstaan as partij ons wat sê, ons moet het op een Saterdag hou, ek gaan mol toe op Saterdag. Ek maak een grap, ons, ons het het Sabbat elke lieve dag. Hallo. Ons het elke lieve dag Sabbat. Elke lieve dag is toegewy aan God. Die probleem wat ons het is wanneer jy maandag anders lyk as jy sondag. As jy een dag uitgesit het om een christen te wees, dit is ons probleem. Hallo. Pas op dat jou een dag die enigste dag is van die week wat jy toewy aan God. Elke liewe dag is toegewy aan God, want dit is wat die Sabbat beteken. Amen. Sabbat is toegewy aan God. Ok. Die volgende wat ons het, tafel praat van by mekaar kom in fellowship. Een tafel is nodig waar ek en jy kan by mekaar kom, in hierdie seisoen, in hierdie tyd, in hierdie oomblik, wanneer ons by mekaar kom, by die tafel. Kom ek sê, een plek van verhouding, een plek waar verhoudings gebou word. So ons sê altyd, kerk gebeur in die context van verhoudings. Kerk gebeur wanneer ek en jy by mekaar sê, kerk gebeur nie wanneer jy alleen by jou huis sê, en jy sê, dit is ons kerk, en die kerk gebeur in die context van verhoudings. En hier is die ding, elke keer wanneer ek die meeste mense sien, val in die wandel saam met God, is wanneer mense begin alleen die leven doen. Dink bykie elke lieve keer wanneer die vijand jou uitgehaal het, elke lieve keer wat jy op die selwe plek oor en oor en oor kom, dis beteken al was nie een plek waar jy saam met mense verhouding gebouw het nie. Mense isoleer hulle self en sê, dis as voor en nou more. Dis net ons. Dink bykie, ek wil hiermee net vinnig net dink daan.
Denk bykie elke keer as jy geval het. Denk bykie elke keer wanneer jy weggedwaal het van God. Waar was mense saam met jou? Of was jy alleen? Denk bykie in die kere. Want jy sien, as jy nie weet hoe dinge werk of hoe dinge nie gewerk het nie, gaan jy altyd die volgende stelling maak. Ek hoop dit gaan beter gaan môre. Ek hoop dit gaan beter lyk môre. Maar as ek en jy nie plan het van hoe môre gaan lyk nie, dan sukkel ons. Christen, hoor ge, as jy jou hele lewe lang beplan, sonder 'n plan, hoe lyk dit? Ag, ons kyk maar hoe lyk môre. Pas op om nie daai stellings te maak nie. Omring jouself met mense. Omring jouself. Kom op 'n plek waar verhoudings gebou word. Sê, kerk is hier die antwoord vir alles nie, maar is een baie goeie plek om te begin. God acht het so hoog. Hy sê, hier so, kijk hier die ou langs aan jou. Versoon, kijk so piekie so rondom jou. Jy weet waar nie, hulle gaan nie oogjes maak vir jou nie. Kijk maar vir hulle daar so. En dan weet jy die volgende. Weet jy die volgende. Dit is gratis schoolgeld. God sê, omring jouself met die mense soos wat jy graag wil word. Omring jouself. As jy meer christelik wil word, ruis om wie moet jy uithaan. Nou, hoekom doen ons dit nie? As jy meer goddelik wil word, hang so met goddelike mense uit. Dit is gratis skoolgeld. Gratis en verniet. Ok, hulle kyk my nou vreemd aan. Ek het nie reels gemaakt nie. Ok, stoel, die instructie, die praat van een stoel, was nie net een stoel nie, dit was een driepootstoel gewees, en hoe nie die stoel was daar ook, noem het een canopy, een ding wat hulle oorgesit het, een bedekking gewees, so, hierdie stoel was eindelijk een plek van autoriteit, so die oom, die ou wat in die stoel gesit het, was een man van autoriteit, so as Elisa en Gehasi daar gesit het, het Elisa die stoel gekry, en Gehasi het 10 op die grond gesit, so Elisa was die man gewees, wat autoriteit en instructie gegeet, so vir jy sê, wanneer ek en jy die lewe wil begin doen, het ek en jy nodig om instructie en ook richting te kry. So wanneer ons kom ons by een plek en sê, Here, wat sê jy in hierdie seisoen? Nie wat sê Andries nie, wat sê God in hierdie seisoen vir my? So die oomlik wanneer hy praat van die stoel, praat hy van een plek waar iemand richting gee en instructie gee. Dit is wat het is om die Here te dien. Dit is wat het is om een Christen te wees. Kan iemand vir my sê, weet jy waarmee sukkel meeste mense? En ek dink, dit is waarom jy sukkel en dit is waarom ek sukkel. Een van die grootste gedagtes is, nergens in die Bybel is daar een goeie definitie van een Christen nie. Nergens nie. Weet jy, kom doen mense wat hulle wil doen? En hulle sê, ek is een Christen. Kan ek vir jou volgend sê? Is omdat nergens een plek in die Bybel is, waar daar goeie definitie van een Christen is nie. So daarom maak ons soos ons wil. Maar kan ek vir jou sê, die eerste keer waar Christen genoem was in die Bybel, was een gemeenskap van mense, wat Christ-like was. Daarom het hulle om Christene genoem. Baie mense glo, maar hulle volg nie. Baie mense glo in Jesus, maar hulle volg hom nie. Een Christen is iemand wat nie net glo nie, maar ook volg. To be Christ-like. Ok, volgende een, dit is amper klaar. Die lamp, kry duidelike visie en kry duidelike plan. In hierdie seisoen, in hierdie tyd, in hierdie oomblik, kry duidelike plan, kry duidelike visie vir waarin God jou vat, waarin God jou wil hê, waarin God jou heen stuur. Dit is so belangrik om hierdie ding vast te maak in jou lewe. Een man sonder 'n plan, een vrou sonder 'n visie, gaan nêrens heen nie. Ons allemaal, dan word dit wishful thinking. Dan wens ons het draak beter, maar ons allemaal weet, wens het nog nooit enig iets verander nie. Kry 'n duidelike visie en 'n plan van waar ek my lewe wil sien in die volgende paar jaar. Geforceerd is en so, terwyl Elisa vir hierdie vrou nou bid, hy sê, jy het my tafel gekoop, jy het my bed gekoop, jy het my lamp gekoop, jy het my bed and breakfast gemaakt, jy het al die goeders my gemaakt, wat kan ek jou mee seën? Wat kan ek vir jou gee? En sy sê, niks nie. Hy sê, vrou het geweefval, wat is dit wat sy koort? En sy sê, ek koort absoluut niks nie. Wie van ons was al so voor God? Heere vrou, wat wil jy? Ach Heere, ek is ok. Ach Heere, ek het eindelijk alles. Dit is amper as jy die vrou vrede gemaakt het, want weet jy wat, as jy die twee contraste gaan kyk, die een vrou het kinders gehad en die ander nie. Die vrou het geen kinders gehad en het amper op 'n plek gekom, wat ek sê, Heere, dit is ok.
as ek nie het wat ek moet het nie. Dis amper as ons vrede gemaak, sê Here, in hierdie seisoen van my lewe, ek is content. Ek is okay, Here. Of jy vir my gee of nie gee nie, Here, in hierdie seisoen het ek vrede gemaak met wat ek het. Ek is vergenoegd. Hoeveel van ons was al daar? Hoeveel van ons kan eerlijk word sê, Here, ek is vergenoegd hier waar ek sit? Hoeveel van ons kan op een plek om sê, Here, dit wat ek het, ek is tevrede. En hierdie vrou kom op een plek, en dan het dit was, vandag sy tyd, ek sal nie sê, dit is nie die selle tyd, is al, maar ek wil hier net die story, die prentjie verstaan. Jou vrugbaarheid van een vrou was geconnect aan waar jy met God staan. Baie belangrik. En ook hoe ryk jy is en waar jy in die gemeenskap staan. Kinders, jy het gehoop dat jy kinders by die syne kry. Jy het gehoop dat jy baie het. Want jou kinders het gepraat van jou rykdom. Jou kinders het gepraat van dit wat jy in verhouding met God staan. Want God praat altyd van die plek en sê, ek gaan jou seën. Kinders was 'n seën gewees. En hierdie vrou kom op 'n plek en sy sê, ek is vergenoegd. As God nie my baarmoeder oopmaak nie, dis ek okay. Ek is okay, ek is vergenoegd. Hoor jy so? As jy committed is, en ek praat volgende profeties met jou, as jy committed is, wil ek jou vandag waarborg, God sal jou seën. God sal jou seën. Ek praat van 'n geforseerde seëning, is wanneer jy committed is aan die woord van God, wanneer jy committed is aan dit wat God jou voorgeroep, as jy committed is, aan dit wat God jou voorgeroep het, want baie van ons, hoor, baie van ons, gee op net voordat jy deurbreek, net voordat jy daar deur gaan, dan gee jy sê, ach, ek het alles maar probeer, dit werk nie meer nie. Is jy bereid om God te vertrou past the midnight hour? Verby daai keer wat ek sê, ek gee die Here kans, tot en met vanavond, en as hy nie deurkom nie, dan is dit okay. Dan weet ek hy bestaan nie. As jy verby daai oomblikke kan gaan, as jy by plekke kom, sê Here, in hierdie seisoen, ek vertrou u Here maar nog steeds, bo dit alles nie my wil nie, maar u wil. En dis waar hierdie vrou self bevind, sy sê, op hierdie stadium, nie meer my wil nie, Here, u wil in my lewe geskied. As jy gee, is dit okay, as jy nie gee nie, Here, ek is vergenoeg in my lewe waar ek nou sit. Ek hoop baie van ons, hierdie plek waar sy self bevind, is die volgende, 'n plek van lewe. So heel eerste kom Elisa en hy sê, hey, ek het 'n plan, omdat jy al die dinge vir my gegee het, gaan ek jou begin seën. Omdat jy al die dinge vir my gegee het, gaan ek vir jou kind gee. En om al die plekke gaan ek vir jou sê, ek gaan vir jou meer gee as wat jy gevra het. En hierdie plek was 'n plek van lewe, 'n plek van genesing, 'n plek van waar hy al gerestoreer het, 'n plek van, en ek wil vir jou sê, miskien het jy nodig op 'n plek te kom, jou commitment sal altyd jou bo laat uitstyk, bo allerhande dinge. Jou commitment aan God, jou commitment aan die kerk, jou commitment aan om te gee, jou commitment aan jou vrou, jou commitment aan jou man, jou commitment aan jou kinders, gaan jou altyd net uitstek by jou omstandighede. Jou commitment praat op die einde van dag baie harder as wat enigiets anders in jou lewe praat. Kan ek dit weer sê? Jou commitment, weet jy wat ek met so goeie Afrikaanse woord vir commitment nie? Jou toewyding aan jou vrou, aan jou man, aan jou kerk, aan jou God, aan jou kinders, praat op die einde van die dag baie harder as enig iets. Hoekom sê ek so? Want jy het al rede gehad om op te hou. Van julle wat volgende sê, het al rede gehad om te sê, ek glo nie meer nie. Ek weet nie meer of dit werk nie. Ek weet nie meer of kerk werk nie. Ek weet nie meer of die Bybel werk nie. Ek weet nie meer of gebed werk nie. Maar jou deursetting, jou commitment, jou toewyding, praat op die einde van die dag harder as enigiets wat ek en jy in die grond sit. Toewyding, commitment. 'N plek van lewe. So daar is 'n baba, maar daar is ook 'n plek. In die selfe vertrek, waar Elisa, hierdie vrou kry ons amper klaar. Die selfe plek waar Elisa vir die vrou 'n baba gegee het. Die selfe plek wat hy al kom restaureer het. Die selfe plek wat hy al op 'n skaamte laat gaan verander het en te sê, die Here seën. Is die selfe plek waar hy dood is. En oomblik beleef sy op
en hy volg hom af. Dink in jou eie lewe. Dink in jou eie lewe. Sy op en af. Heer, ek beleef in hierdie seisoen van my lewe, beleef ek dat die naby is. En dan 2 dae later gebeur daar iets en ewe skielik voel God ver. Ek beleef hierdie absolute seën van die Here, dit reën. 3 dae later voel dit of ek in 'n gat is wat ek nie kan uitklim nie. En hierdie vrou beleef presies hulle. Hierdie vrou sê, Here, U het my gesien met hierdie amazing ding. Maar Here, net 'n kort rukkie later verloor ek hom. 'N kort rukkie later, dit wat U vir my gesê het, wat so mooi was, wat so goed was, beleef ek die volgende seisoen as 'n plek van dood. Dieselfde vertrek, dieselfde plek, dieselfde lewe, dieselfde vrou, dieselfde alles. Verskillende seisoene. Jy sien, synoniem beteken die volgende, 'n plek van ongelykhede. 'N plek van op en af. En dis presies wat die vrou beleef. Nou sê sy, nou gaan sy, sy sê, ek het 'n plan. Ek gaan, en ons regtig gaan beklop, ek gaan, omdat my seun dood is, ek gaan my man vra, my man kry slank 'n donkie, kry 'n mannetjie wat vriendelik gaan hardloop, stuur hom slank vooruit, ek sal hom vang op die pad, maar asseblief, gaan na die man van God toe, en gaan roep hom, gaan kry hom, gaan sien hom. En hier is op pad, omtrent so 25 kilometer, wat hulle hardloop. Daar gaan die donkie, ek weet nie vinnig is donkie nie, maar hulle gaan. Sê, gaan. Sê, ek weet nie waarvoor is die jong ookie daar nie, maar hy is saam met hulle. En voordat hulle plek gekom het, voordat hulle waarby, toe sê, Elisa, luister, daar, sien ek die vrou wil aankom met 'n donkie wat voorby voor is en 'n ookie wat langs die donkie hardloop, maar hulle is op pad. Hy sê, gaan vra vir hulle, wat doen hulle? En toe daarby hulle aankom sê, hoor die so ouwens, wat doen julle? Waarom is hulle? Sê, my seun is dood. Nee, hy vra eers, hoe gaan met jou man, hoe gaan met jou vrou, ach, met jou kind, hoe gaan met die werk, hoe gaan met die kerk, hoe gaan met alle goeders, en sy sê, dit gaan goed. Want hy hulle, haar deklarasie in die seisoen waarin self beleef, it is well. Dit gaan goed. In jou seisoene, in jou op en af, wat is jou deklarasie? In jou op en af, hoe baie verander Godse verhouding met jou? Andries, waarvan praat jy? Ek weet iets van jou, jy weet iets van my. Wanneer het goed gaan, is God baie nabij. Ek voel hom nabij, is lekker om te skree, is lekker om die hand in lig op te steek, maar partykeer wil nie so goed gaan nie, dan voel goed ver. Hierdie vrou maak 'n stelling, sy sê, in alles wat gebeur, dit gaan goed. En alles wat ek beleef, dit gaan goed. Dit is amper af soos op 'n plek gekom en sê, ek weet dat God op die einde van die dag beter weet. Ek weet dat God 'n uitkoms het vir wat ek myself beleef. Ek weet dat hierdie is nie die einde van my story nie. As God gesê het, ek gaan daar op in, as God gesê het, jy gaan trou, daar nie, sal God maak dat jy nie meer single is nie. Nou nie een dating site nie, maar as die manne vir jou begin hande klap om 'n vrou te kry, weet ek nie. So hier gaan hulle. Nou het Elisa eindelijk vir hom sê, luister, ok, ek gaan die story nie, ek weet ons het baie verse gelees, nou ek gaan die story nie vinnig vertel. So, nou kan ons vir Elisa, die vrou wat daar so staan, en die gehasie wat daar so staan, daar is het voorbij voor donkie, en daar is nog een anhoukie wat saam met hom is. Hulle moet nou hierdie, ok, Elisa sê, vat my staf, hardloop jy saam met die voorwaarvol donkie en saam met die ander houtjie, gaan julle so lank aan. Al wat ek wil hê, vat my staf, gesit op die kind se gesig. Wel, op die kind, lê dit op neer en dan bid jy vir hom. Ons is op pad. En nie hardloop hierdie voorwaarvol donkie met gehasie en die ander houtjie. Die slaaf, wie ook al dit nou was, die dienaar houtjie. En kan seker nie sê slaaf nie. Maar jy hardloop hulle af. Hy kom wel by die huis aan, by hulle Airbnb, ek weet nie wat is dit nie, by hulle bed and breakfast plekje wat die vrou van gemaak het, hy sit die staaf op, hy bid, en niks gebeur nie. Niks gebeur nie.
Ek dink het so paar keer gedoen, doen ek het reg? Ek weet nie, hoe sit hier die staf op my ou, dooie ou se gesig, ek weet nie dit gedoen nie, ek weet nie my paar keer probeer, hey, ek weet nie, ek probeer myself nie prentjie in die lewe, want hier is dat niemand kyk nie, is jy wakker? Slaat die ou paar keer in die gesig, maar as dit nie werk en die ou het gesê moet werk, hoeveel keer het dit al gedoen? Hallo? Hoeveel keer het dit al gedoen? Nou, vir die ou gesit met die gesig, en slaat hom so 1 of 2 keer, en ek weet nie verkeer met blauwe oor, dat hy ookie wakker geworden, wat ek al nie. Want hier is die vraag, hoekom moet hy genees? Toe hy levendig word, nie sy. Wat liek jy wat daar gebeur? Ek weet nie. Ek maar, anyway, nou is hy in die kamerkie, en Gehazi is bezig met die oukie, en Gehazi sê, daar gebeur niks nie. Hy slaat hom daar so, hy bid seker vir hom tale, allerhande goeders, en ek dink, hy verstaan hom seker ander tale gebruik, asseblief word wakker, want die man van God het gepraat, die man van God het gesê, hierou gaan wakker word, en toe hy terugkom, sê, maar nou is Elisa is op pad terug, die vrou is op pad terug, en hier is Gehazi met die voorbaarvol donkie, en allemaal is op pad terug, en nou ontmoet hulle mekaar afvat, en hy sê vir hom, die see wil nie wakker word, dit is die waarheid, hy sê die see wil nie levendig word, hy sê die see wil nie wakker word nie, ja, ek het alles getraai, alles, ek het alles, want hy seen, slaap soos een klip, hey, as jy nie weet, maar kom maar, ek het hier sê, nou sê, die seen, as niks wat gebeur nie, Elisa sê, hou vast, ek is op pad, en hy le, in die volgende oomblik, ek weet om te sê, dat hulle sat om die klip nie, anyway, ek het wel al le, sê Elisa, hy, ek is op pad, en die volgende oomblik gaan strek homself voor die seun, strek homself voor die seun, en niks gebeur nie, en die tweede keer, sê hy, staan op, en die tweede keer, gaan lê oor die see. In die selle kamer, kry die see in lewe. In die selle kamer waar vreugde was, is hartseer. In die selle kamer waar geboorte was, is dood. In die selle kamer, in die selle tyd, in die selle seisoen, en dan vervolgens vir jy sê, hoor gou mooi, baie van ons beleef precies wat ek nou vir jy sê, ons beleef in die selle seisoene, soveel dinge, soveel verskillende emoties, soveel verskillende dinge, volgende plek is as oorvoed, en as het tekort, ek is oorvoed van vreugde, want die Heer is in my hart, maar hier andere dinge werk hier vir my uit nie, en die volgende plek sê ek gezondheid, en siekte kom baie keer in die selle tyd, in die selle seisoen, en Elisa stap in, ek het al gesê, maak nie saak, waar jy self bevind in hierdie seisoen nie, en op hierdie stadium nie, wat is jou deklarasie? Wat is dit, wat jy verklaar, elke lewe dag uit jou mond uit? Wat is dit, wat jy in jou toekomst inspreek? Jy sien, terwyl die vrou sekere dinge beleef, sekere emoties beleef, vis al deklarasie uit jou mond uit, dit gaan goed. Ek weet my omstandighede van, ek weet my seun is, ek weet verstaan, al die dinge het beweeg, maar vir ongeveer sê, dit gaan goed met my. Wat kom met jou mond uit, wanneer omstandighede van, wat is die Heer wat in jou mond uit kom, wanneer dinge verander? Wat sien jy, wat beleef jy, wat praat jy, die oomblik wanneer omstandighede van, wat kom met jou mond uit? Hy sê, dit gaan goed, want ek wil volgende keer sê, baie van ons moet besef, ek vraag vir elke om op te staan, net van nou. In dit, Gehazi het gegaan, die slawe saam, Elisa het gegaan, en nie die eerste keer gewerk nie, en dan vervolgens vir jy sê, miskien voel jy op die stadium in jou leven so, Andries, ek het alles probeer, Andries, ek het alles ingesit, dit het nie gewerk nie, Andries, hierdie gaan my tweede keer wees, laag my derde keer, laag my vierde keer, maar
Volgende wil ik weer zeggen. Is dat goed? Is bezig in die achtergrond. God is bezig met de progressieve wonderwerk in je leven. En vervolgens weer sê, als die volgende ding van je verwacht wordt, om aan te hou, moet niet nou opgeven in die middel en niet voordat jy je deurbraak gekry, moet niet stop nie. Jy sê, was dit die eerste keer nie, was dit die tweede keer nie, was dit eerst met die staf geweest nie. Dit was dit die eerste keer toen in die kamer gekom het nie. Maar die derde keer. En baie van ons kom op een plek en sê, anders ek het probeer, maar het werk nie. En ek wil volgende week sê, miskien het miskien. Net miskien. Is hier een poging weg. Een gebed weg. Een gebed weg. Van een deurbraak. Misschien is jouw kinders ver weg van hier af. En dat is vandaag een gebed weg om God te dienen. Misschien jouw verslaving. Je hebt zoveel keer proberen om het op te geven. Ik heb al probeer. Misschien is jouw verslaving een poging weg. Anders ek het al soveel keer, ek besef jou vandag, moet nie ophou nie. Vertrou God verby jou oomblik. Vertrou God verby daai een keer. Vertrou God om in te kom in jou lewe, om te kom verander. Moet nie opgee net voordat jy, en ek wil jou sê, al lyk dit ook hoe dood voor jou. Al het jy bestaan nog goed, maar is al wat jy moet doen, is net dit. Jy sê, moet nie ophou, voordat jy nie deurbraak gesien het nie. Druk deur, dit is jou oomblik nou, druk deur. In hierdie seisoen is, wat ek glo my hele hart, wat die Here moet kom deel. In hierdie oomblik, is dit die tyd om deur te gaan. Verby dit wat jy beleef. Amen. Of elke sy oor te doen, maar Vader, dank vir die oomblik en die geleentheid, Here. Vader, dank dat ek weet dat in die ander kant van dit wat ek beleef, die omstuimighede en Vader, die op en die af, Here, die ongelykhede, en dit alles, Here. Here, weet ek dat al uitkomst my is. En de uitkomst voor elke een is onder die aanklank van die woord. Vader, dat u weg achter u in die achtergrond, Heere. Dat u bezig is om dingen uit te werken, Heere. Vader, van ons hier beleef, die staan in die droogte van ons leven. Vader, van ons hou vast in beloftes volgend. Van ons hou vast in profetiese woord volgend, Heere. Vader, van ons hou nog niet vast in die laatste bykie hoop wat ons het. Vader, maar wat ook al die seisoen is wat in ons gaan, Vader, ek bid vandag dat u sal deurkom. Vader, u sal kom oopbreek. Ek kom eer u in Jesus' naam. Amen, amen. Ek hoop julle allemaal het 'n geseënde week.